Vir R50,000 jou tweede vangnet. Hier kom hy. Wat is die naam van die noordelikste punt in Afrika? Is dit Ras Ben Saka, Tunesië? Tangier in Marokko? El Marsa in Algerië? Alexandrië in Egypte? Holy heavens. Goed. Gelukkig het ek 'n foune vriend wat baie goed is met geografie. Hy's 'n paleontoloog. So ek gaan nie eers twee keer dink nie, want ek is hopeloos met geografie. So ek wil graag 'n vriend bel asseblief. Nou hoop ek hy antwoord. Wie bel ons? Vir Johan Neefling. Johan Neefling asseblief. Kan ons asseblief 'n oproep maak na Johan toe? Johan, hallo? Hallo Johan. Sjoe, ons het jou in die hande gekry. Dis Rian van Heerden hier van Wie Word 'n Miljoenêr. Hoe lyk dinge? Lekker self. Lekker. Wel, dit gaan beter met my as met Anneliese. Sy is hier. Sy hake 'n bietjie vas. Ons het dringend jou hulp nodig. Het jy gou vir ons 'n tydjie? Ja, sekerlik. Nou die volgende stem wat jy gaan hoor is Anneliese. 30 sekondes jou tyd begin nou. Johan, wat is die naam van die noordelikste punt in Afrika? A. Ras Ben Saka, Tunesië. B. Tangier, Marokko. C. El Marsa, Algerië. Of D. Alexandrië, Egypte. 15 sekondes. Ek sal gaan met Tunesië. Tunesië, Ras Ben Saka, Tunesië. Nie Marokko, Algerië of Egypte nie. Nee, Tunesië. Goed, baie dankie Johan. Johan is 100% seker klik het vir my. Hy is baie, baie slim. Ja, jy het hom twee keer gevra. So, wees ek en sulke slim mense. Ek gaan gaan met Johan en ek gaan sê A, Ras Ben Saka, Tunesië, finale antwoord. Finale antwoord, A, Ras Ben Saka, Tunesië. Jo. Jy speel nou vir jou tweede vangnet, R50,000. Korrekte antwoord. Vir R50,000. Ras Ben Saka, Tunesië. Korrek. Dankie Johan. Ek sê maar vir hom so 'n ietsiekie moet gaan aflewer. So 'n biltonkie of iets. Mooi Johan, jy maak ons trots. Dankie Johan.